11 minuten. Die video's wat chillen niet meer, man. Die video's voor mezelf. Om jou te zien, bro. Tussen. Die vat lang. Dan wil je hier lang vat. Die cherries wat je favor wordt gaan van andere mannen, bro. Die zaken wat jij moet maken. Andere mannen maken die zaken mee, bro. Die kennen zo wat gemerkt, mee, bro. Je ziet, kan maar je yo dom, wat. En jij wat die daarvan hou om cherries te vrij, wat ook iets heet die. Wat zei cherry heet die ook niet mee, bro. Tussen, come on man, dit is al groot man, tussen, dit. Ik heb dat craving nu om mijn eigen ding te eten. Maar die zal je eigen ding eten. En die winddoek, bro. Je moet daar net stelen van iemand anders af. Of je moet net iemand anders helpen naar je mee, bro. Die zijn niet eens honey mee, bro. JC weet ook dat cherries wat voor jou klaar zijn. Dan gaan ze naar lezen ook toe. Dan gaan ze in slapen. Dan morgen je check net jouw post, ze shandiki, je maakt breakfast, je check net, oh, dit is hetzelfde ding wat gisteren mijn pil gaat zeggen. Ik is bang voor vrouwmensen, man. Ik is actually bang voor the universe, you know, ik skill the universe. En the universe, hij betaalt al die terug met interest. So ik moet die universe terug betalen. Maar ik moet met interest terug betalen. Oh. What you give out to the universe is what you will get, me, bro. Het is een Sunday. Ik ken me mensen die het gaan zeggen, ik zal niet voelen, maar hier voel ik. Hier rook ik. Zo me uit zien, me, bro. Trek net je sokjes zo op. Zo je ziet die mooie mamelassen. Die zijn is, bro. Al die mamelassen neem je uit zien. Kom niet aan de mannen zeggen, aan de eet. Hij is klaar gaan naar van owense wat je kent. Dan zie je, zal je cherry krijgen. Wat die gaan naar van aan de mannen niet, bro. Verstaan je? Je zal je cherry krijgen. Maar je focus met op cherries en wat de zelf veel beter. Moet niet op cherries focus wat de ze pas aanvaren. Je moet daar net vat zoals ze is. Want ze was altijd zo niet. Ah, los die bitch. Los die goed die ze zeer gemaakt, man. Die oom met haar gaan dat ze 14 was. En sinds then, die Shandy is een kop en choppie. Dat is waar, zo kom ik mee als ik van een jong mami gaan worden. Ik time tot ze ouder raakt. But the time she gets older, ze is gaan scrap. Want ze was een curious jong mami wat leven wil gaan experience. En andere mensen, zie je mensen wat over regular action gaan creëren. Nou die jong mami nou, hij jumpen van gewoonlijk, ik krijg niet doorzie, bra. Nou die honey denk ik wat voor leven curious is over die man koek. Je denkt die man zal niet zeggen. Dat is ook een mee, bra. Sinds high school, die mannen die gaan naar je. Sinds high school, die mannen die gaan naar je. Die mannen voor de eerste keer, misschien bij de 21st party gaan naar je. Even die cherry wat die voor de eerste keer bij de 21st party naar is dat cherry wat a threesome gaat het, wat ze 16 jaar oud gaan maken bij een house party. En die man is de eerste cherry wat die gaan naar je. Mannen, dat is ook wat die play gehad het sinds little ones niet, verstaan je? En nou wat die klinkjes om na, hij storm net die klinkjes van. En die klinkjes ken niet beter, man. Die klinkjes is curious voor leven. Like, je kan toch zien, man, die denk ik, ze is net curious voor leven. Ze wil net denk ik, ze experience, maar in all reality, ze zal die hele goed gaan regret. Verstaan je? Dan je los haar net. Maar andere man zal die ding lossen. Aye. Andere man scrap die ding. Andere man scrap die ding. Dan die denk ik, ze heel haar nog taf. Maar, check in mijn ouderdomse ouwens is dom. Hij is jong. Hij is jong, bra. Ja. JJ, zoek net de auto wat je zal. A sex slave, man. Is al. Is al. Maar you are, bra. En nou wat je ouder is. En nou wat ik ouder is, nee. Nou mijn ouderdom zegt. Ze praat altijd van, ja. Die jongens is zwak.
Hulle jag net hier kleinkinders se rond. Dan wil hulle met iemand hulle se ouderdom moet wees en met iemand groot en gedagte wat groot is en wat ken wat hulle doen. Dan sê ek julle is dieselfde cherries wat ook kleintjies was vir groot manne. Nou wat die kleintjies sê julle outshine, julle is naar. Maar julle is dieselfde cherries wat ook gesê het, dit ek het die ouderdoms, like my ouderdomse oukies is dom, hulle is jong, hulle is dom in die kop. Like ek vry net, die ou moet at least 5 of 7 jaar ouer as my is. Julle het sulke goede gepraat. Nou wat die ouens sê altyd kom en wat julle nee en terug gaan na hulle sê baby mamas toe van hulle saamlewe mos. En JJ lê daar veel kaal, die man het jou klag. Die jou klag aan hy veel kaal. Jy lê net daar. Nou soek jy ook iemand wat lief vir jou sal is, wat jy kan mee huis toe kom en as jy chila, jy kom lê en wat en as jy op die internet gaan, jy sien nie die ouens sê wat jou op 'n regular op die weekends nee en na hulle sê vir mense toe gaan nie. Verstaan jy? Nou jy is depressed. Nou enige outie wat jy kry, jy wil hom eers 'n lang storie dra van. Jy moet eers wat en wat maak vir ons mekaar nee en wat maar jy selfde cherry wat as jy gaan plak het, dan jy bel jou homeboys en jou homeboys kom tournament jou. Al twee kom na jou 4 warm. Maar vandag jy wil 'n ander kind, like 'n ander vrou se kind 'n lig storie dra. Hou man. Kom ek vry my kleintjies. Ek ken my kleintjies hulle smaak van my. Jy sal my fokol vertel. Julle ouer gaan cherry se kan loop. Nee, die tyd wat julle die ouer like die ouer gaan manne gaan nee, dan man net gaan complain. Ja, man net gaan vaar. Man net gaan vaar en gaan check man is broke man is. Die like die cherry se chase net met die manne. Nou wat die kleintjies se met ons chase. Julle het 'n issue met dit. Ons is kom maar klein in die kop. Wat maak ons met kleinkinders sê? Julle was so kleinkinders sê wat en ander groot manne se karre rond gery het my bra. Nou dat ons op beurt is. Nou wat dit ons op beurt is, ons word gaan demonize. En dan wil jy vir my kom sê, maar ja, maar die ouens het advantage van my gevat. Ek was jong. Jy was jong en jy het geken wat jy doen. Jy precies geken wat jy doen. Jy jy voel net veel en sleg van jou ouderdomse ouens wil nie settle down nie. Almal wil net nee, kyk, daar seker dat cherry sê wat rond gaan nee is. Nee. Wat ek ook sal nee, maar sy moet my nie kom dra van 'n verhouding nie. Sy moet loop nee joh. Van ek Sally. Even as die verhouding top opkom. Sy kan my opbou nee. Ek smaak jy gaan dreig word met dat doos wat klag aan nee is van ander manne nie. Ander manne het jou gaan tournament goed deel op een aand het jy 3 ons goed gaan nee. Jy wil van my kom vertel van jy wil ernstig raak. Dan raak ernstig met die manne wat jy so sou rond gaan nee. Kom ek nee net ook daar bounce ek daar kyk ek hoe lekker is jou doos. As hy lekker is, kom ons nee nog vir 5 jaar en mekaar, maar moenie ding jy sal 'n verhouding het met jy kry nie. Ek practice net hoe om dit nee. Laat ek my wifey mag gaan nee. But anyway, Tosha, jy sien ook hoe die mense lewe mee, bra. En hy sal jou nie ernstig vat currently nie. Maak jou reg. Moenie ook les het om in 'n verhouding in te gaan nie mee uit sien. Even die eerste mooi cherry wat jou moenie skreekie man, nee bra. Sy sal die eerste mooi cherry is wat jy nee nie en sy sal ook die laaste ene is wat jy nee nie. Verstaan jy? Die mamela sê hulle is so my bra. Maar trek jou sokkies so op of anders die mense sal jou agterlos. Wat jouself ernstig. Los ander mense. Hou op. Die mense wil please my bra. Van die mense nee, as hulle kan sê hulle sal jou vir 'n poes vat. Wat ook die mense vir 'n poes. En as dit kom by die cherries ek ken jy het principles en reëls en morals. Daai goed bestaan nie in vandag se lewe nie my bra. As jy die kans het, nee die ding. Ja, nee die ding. Moenie die goede meer jammer kry nie. Ander mense kry nie die chance te jammer. En as dit jou beurt is, die manne sal jou maar wil.
Die man sal jou maar wil doen. Hulle sal nie sê hy is my bras maar wil doen of hy ken foto's. Die man sal jou ding nee. So as jy die kans kry, nee, die ding nie, bra. Moenie skrik nie, nee die ding. Want as jy was, die man sal jou nie jammer gaan kry het nie, bra. Die man het jou ook nie jammer gaan kry nie, bra. Maar jy hoef nie revenge te vat, verstaan jy? Doen net a different type of thing. Die revengeful hard, jy sal nie succeed, jy sal jouself brand. Los net. Los laat die mense jou dom sien. Okay, my tyd is maklik op. Ja, my tyd is op. Ek sê my mense, ek sal 'n ander video maak waar ek met myself weer praat. Sharp, ek hoop dit. Wat dan my net. Kom ek, ding is maar. Ja, maar soos ek jou sê my uit sien. Trek jou sokkies op. Maak jou reg. Next year this time, ons begin na date en night. Maar voor nou, Sula net. Moenie worry nie. Sula net, my bra. Sula net. Next year this time ons begin na night, maar voor nou ons Sula net. Ons record nog. Here. Oh, is amper 8. Dit is amper op, maar ja. Sula net, my bra. Sula net. Then they will respect your hustle. For no money worry me from any. They are your downfall, bra.